Right, ons is hier by Agri HX vandag, nê. Nee, ek praat met Pieter. Hy gaan my meer vertel. NTK. Wat gaan hulle alles vir jou gee, nê? Nee? Hy is die handelstak, nê? Nee? So hy weet presies, maak saak wat of hoe nie. En daar's nou vir jou 'n nommer wat jy moet hê. Ek gaan sommer klaar sy nommer hier vir julle bysit, dan bel jy hom sommer 6 uur, hoe laat? 7 uur op 'n Vrydag, daai tyd, nê. Nee. Okay, kom ons vind 'n bietjie uit wat het hulle alles vir julle hier. Pieter, hoe lyk dit? Goed, en jy? Nee, wat, doodstil, rustig. Okay, NTK hier in Pietersburg/Polokwane, nê. Nee. Sukkel nog met die nuwe name. Verduidelik my gou 'n bietjie, wat doen julle alles, want dit lyk vir my regtig of julle is redelik besig, nê. Nee. GPS, nee, ons is redelik besig. So ons dek basies die hele gedeelte van landbou, van insethandel af reg deur tot handel. Mekanisasie, soos julle kan sien, ons het nou drone dienste wat ons ook doen. Yes. So nou so vinnig daar by hom verbykom. Verder het ons dan ons eie voermaatskappye, dis Q-Pro. Word vervaardig daar in die Vrystaat in Bethlehem. Ons het ons eie pompreeks, Centrifuga. Hy's nou nat nuut hierso by ons. Baie trots op dit. Hy doen goed in die veld. En soos ek sê, enigiets van 'n insethandel af, diesel, kunsmis. Ek sien julle het tot die slashers, Falcon slashers. Falcon slashers. Nou gelukkig het ek reg geraai, nê. Dis, jy het inderdaad. Daai is 'n aartappelmasjien, 'n aartappeluithaler. Ja, Spalding. En right, sê gou vir my, want ek het hierso iewers ter daai ander gazebo sê VKB, nê? Nee? Is julle en VKB nou saam? Hoe werk die besigheid? So VKB is die moedermaatskappy, ons val onder die VKB groep. Ons is NTK in die Limpopo en ons is die GWK groep onder in die Kaap ook. Maar VKB is dan die moedermaatskappy, hy is in die Vrystaat. Nou, wat gee dit vir julle by dat dit nie, want ek neem aan daar's 'n klomp goed wat saamkom omdat julle nou daai, wat julle bietjie meer kapasiteit gee in die groep en al daai dinge. Verseker gee dit meer kapasiteit in die groep. Ons is basies versprei van die Noord-Kaap af reg deur tot in Limpopo, wat ons dan baie bedingings mag gee. Dit gee vir ons ook 'n baie goeie footprint in die mark. Ons is relatief sterk in die landbou. So ja, definitief maak dit 'n groot impak in Suid-Afrika. En kyk, as mens nou gaan kyk na hier, want jy sê hierdie Q-Pro en die goed, dit kom uit die Vrystaat uit, nê? Nee. Dit kom uit die Vrystaat So uit. dit beteken sê dit kom nou van die VKB kant af seker, Van die né? VKB kant af, al die pad. En in die Northmec gedeelte ook, nê. Nee. Ek sê o, ek sien hoe lank terug is ek nog, Case, nê. Nee. Dit wat Northmec was, dit wat nou Case is, nê. Nee. Dit kom ook van hulle kant af wat dan vir jou nou actually nog die choppers ook gee, nê. Nee. Die choppers, alles. Sê gou vir my baie vinnig, nê. Nee? Want jy's nou by handel, so jy moet nou die hele tyd met my as boer spook, nê. Nee. As jy gaan kyk rondom hoe stock jy 'n winkel, en ek weet, want ek weet ons gee julle baie moeilikheid, nê? Nee? En maar dankie vir dit wat julle doen en dankie dat julle met ons boere opgeskeep sit. Maar wat is die uitgangspunt wat julle vat om te sê, luister hier, sodat ek as boer op die einde van die dag nie staan nie? Hoe weet jy wat ek soek voor ek dit soek? Weet jy, dit verifieer maar van streek na streek. Jy moet maar 'n verhouding hê met jou boere, baie belangrik. Jy moet weet wat hulle doen in die area en jy moet betrokke wees. Dis al hoe jy gaan weet wat in jou winkel moet aangaan en wat jy moet stock en hoe jy dit moet stock. En dit is hoekom ons het regtig goeie programme wat ons hardloop met ons boere en ons groot verhoudinge met hulle. Dis maar al wat ons doen hier so in Pietersburg. Ek sê nee. Ek sien jy weet waarvan jy praat, Pieter. Dankie baie. Right, okay. Luister hierso, nee. Hy is al te lank in die game nie. Nee. Ek stem 100% saam, nee. Jy het verhouding met die boere en al daai goed. So as jy iemand soek, nee, wat vir jou die regte goed aanhou op die regte tyd. En as hulle nie doen nie, dan weet jy aan wie se kantoor om te gaan klop, nê. Nee. Linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak. As jy Agri HX toe kom, kom kuier hier by hulle. En ek beloof jou jy gaan lekker saam met jou lag. Dis hier van Farm Space af tot volgende keer. Groete.